So. Nou kom ons by dag 3 van ons dagboek en vandag is nogal 'n ek dink 'n onderwerp wat ek nou na in die hart het, want ek is nou eintlik self om die sport te beoefen, besig om sport te beoefen, en dit is MMA. Baie min mense weet dat MMA kan ook soos karate en ook soos taekwondo baie gedissiplineerd wees, want as jy nie die tegniek agter die sport ken nie, dan weet jy ook nou nie presies wat om te doen nie. Veral met jou boksing, jou kicking, jou grappling. Daar's 'n klomp fasette wat hierdie sport so interessant maak. Baie mense dink hierdie sport is vir daai regte brakpan benou nie. Daai kom in dele van Suid-Afrika waar die ouens net mekaar wil slaan die hele tyd. Regte amper wil ek sê myn mentaliteit. Tog nie. Ek moet sê wat vir my interessant maak is en veral omdat ons nou in Leidenburg uiteindelik ons eie een het, FFC, is dat dis nie noodwendig kom en ouens wat dit doen nie. Jy kan gaan luister na die manier hoe mense praat wat al actually by van hierdie gebeure was. Selfs soos Klerksdorp se last fight standing wat nou 'n ambassadeur van Amerika afgekry het. Jy kan die ou gaan nou nie name sê nie want ek kan ook nie sy naam onthou nie. Hy is in die nuwe Never Back Down No Surrender. So die ou wat daar die hoofkarakter is die ou wat in die last fighter standing saam gedesideer geword het. Wat vir my interessant is en baie as jy met die ouens gesels en jy luister, dis nie noodwendig kom nie. Die ouens is ook gelowige mense wat dit doen en wat ek baie interessant vind is die feit dat hoekom doen jy dit? Wat is die rede? Hoekom wil jy iemand anders slaan? Ek kan nie dink jy ek voel dat dit 'n stresverligtingsmeganisme is as ek dit regtig so kan stel. En wat interessant is en baie mense weet dit is as jy nie baie hou van kontaksport nie, is dit nogal ideaal om fiks te word. Hierdie ouens is van die fikste mense in die wêreld. Ek moet sê vandat ek het begin doen, voel ek elke keer wat ons fiks uit gedoen het, jou liggaam is klaar, maar tog jou kop sê vir jou kom, nog net 'n bietjie. En dis wat dit vir my interessant maak. Elke ou het sy eie sportsoort, elke ou geniet dit en wat ek sê is my opinie is hoekom sê jy ander sporte sleg terwille van iets anders? Hoekom kan ons almal nie ooreenkom dat rugby spelers kan die sport geniet? Cricket spelers kan hulle sport geniet en dan vat ons dit altyd van daar verder. Moenie ander ou se sport se sleg sê want soos jy joune geniet, geniet hy syne. En so is dit ook vir MMA. Is nog 'n klein sport maar is besig om vinnig te ontwikkel. Kyk in UFC, Strikeforce, daar's maar net 'n paar om te noem. En ja, dan sien ek julle weer in dag 4. Neem in gedagte dat dit elke 2 weke gaan wees en ek moet sê daar's 'n interessante verrassing wat nog hierdie maand gaan kom. Die kameraman het uiteindelik besluit om ook voor die kamera in te klim. So wees verseker dat daar gaan definitief 2 dagboek inskrywings van hom ook kom nog iewers hier in die maand. So dan sien ek julle tot 'n volgende keer met dag 4 wat volgens my ook elke keer interessanter gaan raak want wat nice is van die dagboek inskrywings baie informeel en dit is wat ek van hou. Ons is almal maar net tog mens. So ja, dan sien ek julle weer 'n volgende keer.